Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na 'n voorlesing van Geeskragtig. Vandag se tema: Die Gees verseël jou identiteit. Ons geeskrag woord vir vandag: Die Gees is God se sement wat jou identiteit vasmessel. Paulus skryf dat die Gees jou nie 'n gees van slawerny gee wat deur vrees beheer word nie. Jy is nuut, ingelyf in God se nuwe familie. Dis aldus Romeine 8 vers 15. Vrees is nie bloot 'n emosie nie, maar 'n teken van die ou mens wat jou wil terughou. Die Gees sluit daardie kettings oop en gee jou 'n nuwe status. Jy's mede-erfgenaam met Christus. Hierdie waarheid is nie net 'n troos nie. Dis 'n teologiese anker. Wanneer jy getuig, doen jy dit nie as iemand wat bloot dapper probeer wees nie. Jy staan op die vaste fondament van God se belofte, verseël deur die Gees. Bid saam met my. Heilige Gees, messel my identiteit as kind van God vas en laat my getuienis spruit uit u waarheid. Daar is 3 ekstra teksgedeeltes wat jy gerus kan lees. Die beeld van die seël van die antieke wêreld was 'n teken van eienaarskap en beskerming. Gaan lees gerus daar hoe hierdie 'n waarborg is wat jy alles van Christus erf. Dink vandag hieroor. Leef jy dalk uit 'n valse identiteit wat vrees of bravade vir jou gee? Of het jy die ware identiteit as kind van God? Môre se vraag: hoe gee die Gees jou hoop vir die toekoms? Tot dan, mag jy 'n mooi dag hê.